Hi, welkom. Het is tijd voor ons wekelijkse asem skep spasie om samen die Here te aanbid, om sy goedheid te bely. Hy is regtig getrou. Maak die saak wat die lewe aan ons opdis. Ek het net een aankondiging oor ons kerkdienste. Alle eredienste is afgestel ter wille van veiligheid. Ons het wel drie dienste op YouTube, Liggiets en Pals. Dit is al van 6:00 in die oggend beskikbaar op Sondag. En dan die familiedienst, hierdie dienst, 9:00 op Sondag. Pals vanavond, dit was jy sou vanavond gewees, maar dit is natuurlijk al van 6:00 vanoggend beskikbaar, handel oor die getuienis van Hetty Brits. Waar was God toe ek verkracht was? Jy kan het nie misloop. So skakel in en luister wat sy vir ons van Godse werk in haar leven vertel. En kom ons raak dan stil voor die Here met ons versigtiging na sy teenwoordigheid. Ek wag op die Here, my hele wese wag, en op sy woord vestig ek my hoop. My hele wese wag op my Heer, meer as wagte op die môre, ja, wagte op die môre. Israel, Somerstrand, vestig jou hoop op die Here, want by die Here is troue liefde, by hom is volkome bevryding. En ek groet jou daarom in die naam van God die Vader, van God die Seun en van God die Heilige Gees. Kom ons loof die Here met vonk 85, Here, ons Here, geskryf na aanleiding van Psalm 8. Thank you.
Daar is baie mense, Here, wat zwaar kry. Wat soos die psalmis in Psalm 130 in die dieptes roep na U, o Here. Wat vra, Heer, hoor toch my stem. Wat pleit, laat U ore aandagtig luister. Wat smeek, luister na my. Sommige worstel met hulle sondeskuld. Hulle vra dat U hulle dit nie toereken nie. Want wie sal kan staande bly as U nie vergewe nie? Dit is toch so dat daar by U vergifnis is. En ons bid dat U sal vergewe. Sommige worstel met siektes en verlies. Hulle vra, Here, dat U verandering en uitkomst sal bring. Hulle vra dat U die laaste vlammetjie van hoop nie sal toelaat om dood te gaan. Hoor hulle, Here, as ons bid vir U uitkomst. Amen. Ek is baie bewus van die uitdagings waarin allemaal van ons blootgestel is. Selfs dageliks met mense wat geraak word deur COVID-19. Ons is self 'n week terug deur 'n quarantaineperiode toe my seun vir die tweede keer siek geword het. Ons het gelukkig gesond gebly en Arno is okay. Maar baie van julle ly steeds onder die siekte. Sommige het 'n dubbele lyding met COVID-19 en 'n ander siekte. Sommige ly aan die nagevolge van COVID-19. Beide fysiese simptome as die ekonomiese gevolge van die inperking en die verlies aan werk. In my hart geruk, toe Lidma die week slegte nuus kry, sy het so gehoop dat die uitslag anders sal wees, maar sy moet nou weer die behandeling gaan. En talle van julle is besig met behandeling vir siekte, of wacht vir die behandeling om te begin. Nou in my wacht op die Here se stem uit Markus 5 se verhaal, en die frase, moenie ontsteld wees nie, glo net, my getref. Is die woorde waarmee Jesus vir Jairus aangemoedig toe sy geloof gebeuvel. En kom ons lees nou hierdie twee vervlegte verhale van die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het en Jairus se dogtertjie wat siek geword en gesterf het. Markus 5 vers 21 tot 43. Nadat Jesus weer met die boot na die oorkant gevaar het, het 'n groot skare om saam gedrom waar hy langs die see was. Een van die leiers van die sinagoge met die naam Jairus kom toe daar aan. En toe hy Jesus sien, val hy voor sy voete neer en smeek hom ernstig. My dogtertjie lê op sterwe. Kom lê u hande op haar sodat sy gesond kan word en leef. Jesus het saam met hom vertrek. 'n Groot skare het hom gevolg en teen hom vastgedruk. Daar was 'n vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het. Sy het erg gelei onder baie dokters en sy het al haar besittings daaraan bestee. Sy het egter geen baat daarby gevind, het dit eerder slegter met haar gegaan. En toe sy van Jesus hoor, het sy in die skare van agter af gekom en aan sy bokkleed geraak. Want sy het gesê, as ek maar net aan sy bokkleed kan raak, sal ek gesond word. Oorsaak van haar bloeding het toe dadelik opgehou. En sy het aan haar liggaam gevoel dat sy van haar kwaal genees is. Jesus het onmiddellik agtergekom dat krag uit hom uitgegaan het. Hy het in die skare omgedraai en gevra, wie het aan my bokkleed geraak? Maar sy disippels het vir hom gesê, u sien dat die skare van alle kante af teen die druk, en toch vra u, wie het aan my geraak? Hy het om hom bly rondkyk, om die een te sien, wat dit gedoen het. Toe die vrou besef, wat met haar gebeur het, is hy bewend van vrees, vir hom kom neerval, en hom die volle waarheid vertel. Hy sê toe vir haar, dogter, jou geloof, het jou gered, is die eerste ding wat hy vir haar sê. Tweede ding is gaan in vrede, en dan eers derde sê, en wees genees van jou kwaal. Terwyl hy nog praat, kom een mense van die leier van die sinagoge se huis af en sê, u dogter het gesterf, waarom val u die leermeester nog lastig? Jesus het echter in die verbygaan gehoor,
Mens kan die tekst ook so vertaal dat hy dit geïgnoreer het toe die berig oorgedra word. En sê toe vir die leier van die sinagoge, moenie ontsteld wees nie. Glo net. En hy het niemand toegelaat om met hom saam te gaan nie, want hy wou daai stemme stil maak, behalwe Petrus, Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus, twee seuns van die donder. Toe hulle by die leier van die sinagoge, Jairus, sy huis kom, sien hy 'n geroesemoes, mense wat huil en erg weeklag. Hy gaan toe in en vra vir hulle, waarom gaan julle so te kere en huil julle? Maar vanuit sy perspektief sê hy, die kindjie het nie gesterf nie, maar slaap net. Hulle het hom echter uitgelag, 'n teken van hulle ongeloof. Maar nadat hy almal uitgejaag het, het hy die vader van die kindjie, haar moeder, en die wat by hom was saamgeneem, en ingegaan na waar die kindjie was. Hy neem toe die kindjie se hand, en sê vir haar, Talita kum, wat as het vertaal word beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. Dadelik het die dogtertjie opgestaan, en begin loop, miskien begin hardloop. Sy was 12 jaar oud, en hulle was stom van verbasing. Het hulle streng opdrag gegee, dat niemand dit moes weet nie, terwyl hulle van haar veilig het, en gesê dat hulle vir haar iets te ete moes gee. Maar hierdie twee verhale is echte lewensgetroue verhale. Die eerste verhaal vertel van 'n vrou se intense lyding wat 12 jaar lank geduur het. En die tweede ruk aan jou hart omdat dit oor die dood van 'n kind van 12 jaar gaan. Een vrou kon nooit kinders hê nie. 12 jaar lank het sy nie opgehou menstrueer nie. En die ander vrou sou nooit kinders hê nie. Want sy is dood voor sy volwasse geword het. Die verhaal van die vrou is 'n uitmergelende verhaal, een van jare se isolasie van die gemeenskap. Maar sy kon nie die tempel besoek weens haar onreinheid nie. En sy moes al haar besit spandeer op 'n moontlike genesing, maar vrugteloos. Die verhaal van die dogtertjie van Jairus is een waar die hoop stadig uitsyfer tot het duidelik raak dat die dood ingetree het. En Jairus se geloof hom in die steek laat. Soos Tosias in sy beruiming van die Psalm wat ons ook hierdie week gelees het, Psalm 130, dit gestel het, maar hoop se laaste spoor in wanhoop my vergaan. Nou kom ons stap eers deur die verhaal om dit goed te verstaan. Eers 'n paar opmerkings maak oor Jairus se geloof voordat die nuus gekom het dat sy dogtertjie dood is. Markus teken by Jairus as een van die sinagoge hoofde, leier in hulle gemeenskap. Hy val in 'n gebaar van aanbidding voor Jesus neer en smeek hom op sy hande op sy dogtertjie te kom lê dat sy gesond kan word en leef. En daarmee illustreer hy sy geloof in Jesus. Elkeen van ons wat al 'n dodelike siek kind gehad het, sal weet wat hierdie situasie aan 'n ouer kan doen. So Jesus reageer onmiddellik en gaan saam met Jairus, terwyl die groot skare ook die pad vat na Jairus se huis. En dan word Jairus se verhaal onderbreek deur die vrou wat op die toneel kom. Hy glo dus nog op hierdie punt en Jesus is besig om saam met hom te gaan. En dan kom nou later nog die nuus dat sy dogtertjie dood is en dan is, gaan ons net oor die verhaal verder daarmee vat. Die vrou, soos op haar geloof kan fokus, beur deur die skare, is sy raak aan Jesus se bokkleed. Sy 12 jaar lank aan bloedvloeiing, geleerde sê dis menorragie gelei, en die dokters kon haar nie help, sy het alles verloor in die proses. Haar toestand was nou wel nie direk lewensbedreigend nie, maar in term van die kroniese permanente aard daarvan, het het enige lewensvreugde uit haar getal. Bloedvloeiing het haar onrein gemaak. Sy kon dus nie as deel van die geloofsgemeenskap in die tempel die Here gaan aanbid, en sy kon nie kinders kry. Maar sy het gedink, as sy selfs net Jesus se klere kan aanraak, sal sy gesond word. En daarmee illustreer sy haar geloof in Jesus. En dis dan ook presies wat gebeur het. Haar bloedvloeiing het opgedroog en sy het aan haar liggaam agtergekom dat sy genees was van die siekte. Voordat Jesus nog enigiets gesê het, het sy reeds agtergekom dat sy genees was.
Maar dan begin Jezus met haar praat en hij geeft vir haar meer als wat sy gevra. Want hij genees haar nie net. En let op, is een langtermijn geneesing, want hy sê, wees genees van die siekte van jou. Dat wil sê, dit gaan nie weer voorkom. Nee, hy geef haar iets meer. Hy bring haar in die rechte verhouding met hom. Jezus sê vir haar, dochter, jou geloof het jou gered. Jou met my versoen. In die rechte verhouding met my gebring. Gaan in vrede. Dat is een mens, sou kon sê, dat dit die eintlike ding is, wat Jezus vir haar gee. Daarom sê hy dit ook eerste, voordat hy van haar genezing praat. En dan word Jairus se verhaal voortgesit. Jezus was nog aan die praat met die vrou, toe daar mense van die sinagoge hoof se huis aankom. Hulle het die nuus kom oordra dat sy dogter gesterf het, en dat hy daarom nie die leermeester verder moet plaan. Interessant is dat Jezus die nuus geïgnoreer, en dis wat die Griekse woord daar kan beteken, soos die Netbybel dit vertaal, he paid no attention to what was said. En daarom sê Jezus vir Jairus, dat Jairus hom nie moet stuur aan wat anders sê, wat aan die gang is, hoe hulle dink, hoe dinge op die oomblik uitwerk. Hy moet hom stuur aan wat Jezus bezig is om te doen. Soos die tekstvers sê, moet nie ontsteld wees, glo net, met uitroepteken. Maar Jezus gaat verder, hij zorgt dat niemand meer met hulle saamloop, slechts die drie binnenkring disciples, Petrus, Jacobus en Johannes, die twee broers, die seuns van die donder, soos hy hulle op 'n punt genoem het, omdat hulle so begeerig was om Godse oordeel op mense af te bid. En Johannes raak natuurlijk later die disciple van die liefde, wonderlik. En nou Jezus doen dit waarschijnlijk om net die klein groepie te hê, om te keer dat daar nog mense met Jairus praat en sy geloof verder ondergraaf. Als Jezus dan bij die huis komt en die rumoer buiten en binnen die huis sien en hoor, dan gaan hy die huis binnen en hy berisp allemaal dat hy ontsteld is en huil. En sy oor het die kind nie gesterf, maar slaap sy net. Toe hy hom uitlag, teken van hulle ongeloof, het hy allemaal uitgestuur. En net die pa en ma en sy disciples, die drie binnenkring disciples, in die kamer waar die kind was toegelaat. En Jezus vat toe die kind sy hand en sê vir haar in Aramees, Talita, kom. Dat betekent dogterkie, staan. Talita was een aanspreekvorm van een klein dogterkie, wat een mens kan weergee met iets soos kleinkie. Dogterkie het onmiddellik opgestaan en kon weer soos een normale 12-jarige rond hardloop. Allemaal was uitermate verbaas. En let op hoe ver Jezus se beheer van die situasie strek. Wanneer deernis met die dogtertjie, gee hy streng opdracht dat hulle haar nie in die publiek bloot sal stel, teer oral daarvan te gaan vertel. Sy moet tyd kry om groot te word op haar eie tyd. Daarom beveel hy dat hulle vir haar doodgewoon iets gee om te eet en haar normale lewe as ware kan voortsit. Nou, wat is die boodskap van hierdie verhaal vir jou? Ek dink in die eerste plek sê hierdie twee verhale vir ons dat dit juis in sulke mense se lewens is. 'N Vrou wat lei aan bloedvloeiing, 'n pa wat bekommerd is oor sy kind. Juist in sulke mense se lewens wat Jezus teenwoordig raak en optree. In die verhale bied vir ons die versekering dat God in Jezus Christus in ons donkerste momente aktief besig is as ons hom maar net soek. Ek het nou so goed die woorde waarmee Tosias Psalm 130 beruim het. Uit dieptes gans verlore, van redding ver vandaan, waar hoop sy laaste spore in wanhoop my vergaan. Uit diep van donker nagte roep ek, o Heere, oor, en laat my jammer klagte toch opklim in die oor. As kind het die woorde, sowel as die melodie, my hart geroer, en geïnspireer om selfs in die moeilikste omstandighede, waar hoop sy laaste spore in wanhoop my vergaan, toch die Heere aan te roep, en toch op die Heere te vertrou. Is juist wanneer dit voel asof die diep water jou insluk en jy dreig om weg te sink, dat hierdie gebed uit die mens geskeur word, in die hoop dat iemand met 'n hoofletter sal hoor. En is die eerste ding wat ek dink jy vandag met jou kan saamneem, wat jy ook al ervaar, waardeur jy ook al worstel, die Heere is daar binne. Hy is die
een wat nabij jou is. Soos jy eers hom gevind het, soos die vrou deur die skare gebeur het om by hom uit te kom, so is die Here daar vir jou. Soek hom en jy sal hom vind. In die tweede plek wys die twee verhale vir ons hoe geloof prakties werk. Klem leen albei verhale op die vrou en die man se vertroue op Jesus. Despite van wat ander mense sou kon sê of doen aan of vir. Die vrou wou aan Jesus raak, is dit deur die skare gebeur totdat sy dit reg gekry het. Let op, die Here berus by haar nie vir haar konkrete manier om aan haar geloof uitdrukking te gee. Trouwens, hierna sien ons dat talle mense precies doen wat sy doen. En dit is een gebruik wat in die tyd van die vroeë kerk ook voortgesit is. Wat dieselfde gebeur het met Petrus en met Paulus, dat hulle aan hulle wou raak en daardoor gesond geraak. Ja, hier is daarenteen, wou echter die aftog blaas, omdat sy dogtertjie dood is. Jesus bemoedig hom echter om nie in ongeloof te verval nie, maar steeds te bly glo. Moet nie ontsteld wees nie, glo net. En of jy nou een meer konkrete manier van glo het, en op jou geloof dreig om te vergaan, moet nie ontsteld wees nie. Glo net. God genees. Hy doen dit vandag nog. Ons mag vra, totdat ons een antwoord kry. Maar, sou jy miskien toch my vra, wat nou as die Here se antwoord nie genesing is? Wel, dan in die derde plek, nooi die twee verhale ons steeds uit, om te bly glo in die een wat ons lewe in sy hand hou, wat ons lewe hier in sy hand hou, wat ons lewe aan die kant die dood in sy hand hou, en wat oor die dood dink as net iets wat gebeur as jy slaap. Of ons lewe, en of ons genees word, uit die ernstige siekbed opstaan, huis toe terugkeer, of nie. God is ons troos, in lewe en in sterwe. Ek het al hierdie jaar die verhaal van Joni Eriksen Tada aangehaal, en ek wil dit vandag weer doen, en verwys na gesprek, wat sy met iemand gehad het, wat haar van een gebrek aan geloof beskillig het, omdat sy steeds een parapleeg geblei het. Haar verhaal help ons om met die ander kant van geloof, om God te vertrou, selfs al word jy nie genees nie, om daarmee rekening te hou. Nou, haar verhaal ken julle, sy het twee boeken daarover geskrywe, sy het op 18-jarige ouderdom in een duikongeluk, kwadripleeg geword, dis 1967, en uiteindelik na 2 jaar sy ontwrigtende worsteling, haar gebrek te boven gekom en een loopbaan van skilder en skryf gevolg, met baie groot sukses. Sy is een gewilde spreker reg oor die wereld, wat haar geloof in Jesus op een innemende manier verwoord en baie mense aangeraak het met haar boodskap van hoop. Sy is onlangs deur die volgende fase van toetsing met borskanker, waarna sy die boek geskryf het, A Place of Healing, Wrestling with the Mysteries of Suffering, Pain and God's Sovereignty. En sy het verlede jaar ook nog, het ek onlangs gelees, ook deur COVID-19 gegaan, so sy is regtig deur die meer. En sy vertel in hierdie nuwe boek van haar, en as jy dit kan aflaai by Kindle vir jou aanskaf, lees dit toch, dit is een fantastische boek. Sy vertel in die nuwe boek van haar van een jong man David, wat hy een oggend na diens bygedam het, van gebid het, en toe verras was dat sy nie genees is. En die gesprek wat daarna gevolg het, het hy haar beskuldig dat sy sonde in haar lewe moes hê, anders sou sy gesond geword. Ja, Johnny het op haar kenmerkende, innemende manier geantwoord, nee, dit is nie die geval nie. Hy het echter volhard en hy het gesê, maar dit is seker so, ek het gebid vir jou en ek het geglo, maar ek wil dat jy nie gesond geword het, so die probleem nie moet lê by jou. Toe het sy gesê, dit mag wees, maar dan het dit nie met my geloof te maak nie, dit het met jou geloof te maak. En sy haal toe vir hom Lukas 5 aan, waar Jesus die verlamde man genees, toe hy die geloof van sy vriende sien, vers 20 van Lukas 5. Inderdaad, soos hy self sê in haar opmerking nou op die gesprek, the focus is always on Jesus Christ and his will for those who suffer. To possess great faith is to believe in a great Savior. And scripture welcomes the faith of anyone who believes in Jesus' will to heal. Jou ervaring kan dus wees wat jou nie ervaar het, en nie wat die vrou en Jairus in Markus 5 ervaar het. En dat jy gedoen het, wat hulle gedoen het, en steeds nie gekry het waarvoor jy gevra het. Dan is haar woord, Joni se woord, aan jou die een wat jy moet omarm. Die fokus is altyd op Jesus Christus.
en sy wil vir hulle wat deur lyding gaan. 'N Groot geloof is een wat aan Jesus vashou. Maak nie saak wat sy wil vir jou lewe is. Ons weet dat Jesus die beker van lyding nie wou drink nie, maar uiteindelik sy wil inlaat pas het by God se wil. En hy het sê maar nie ja gesê vir die beker van lyding wat sy dood ingesluit het gesê. Dis 'n geloof wat absoluut bely dat God genees, dat God red, maar selfs wanneer hy dit nou nie doen nie, steeds vashou aan die finale genesing wat kom met die ewige lewe. Amen. Here, U het in Psalm 130 vir ons die hoop gebring. Ons kan saam met die pelgrims van ouds bely dat by die Here daar troue liefde is. Dat ons ons hoop kan vestig op U. Want by U is volkome bevryding. Dis U wat Israel bevry het van hulle sondeskuld en ballingskap. U het hulle teruggebring in hulle eie land. U het genesing gebring vir hulle lyding. Daarom vertrou ons U vir U ingrype ook in ons lewe. Daar is niemand soos U nie. U is groot en genadig. U is goed en getrou. U sorg vir alles en almal vol liefde en trou. Amen. Jy kan nou die Here dien met EFT of met SnapScan. Ek gee die detail aan die einde. En ons sluit af met vonk 127. By God is ek tevrede. Die Heilige Gees bly met elkeen van julle. Amen.